Welkom by 'n begeleide gebed. Ek is Roan en ons gun mekaar vandag die geskenk van ruimte en rus en vrede. Luister na hierdie stelling wat die profeet Jeremia duisende jare terug gemaak het en dis wat hy sê en dis wat God oor jou sê. Jeremia 17 vers 7. Dit gaan goed met die mens wat sy vertroue in die Here stel, die mens vir wie die Here 'n veilige vesting is. Dit gaan goed met die mens wat sy vertroue in die Here stel, die mens vir wie die Here 'n veilige vesting is. Ek glo vandag kan jy hierdie seën en hierdie geluk en dat dit ook kan goed gaan met jou, dat jy dit kan ervaar vandag. Miskien te midde van jou swaar kry, jou seer kry, te midde van verlies en pyn, ons kan saam as 'n geloofsgemeenskap in hierdie oomblik die mooi sien wat die Here mee besig is in ons lewens. Here, U is hier vandag. U is naby aan ons en U wil ons oë kom oopmaak om U skoonheid te sien hoe U werk in ons lewens. Here, help ons om ware geluk in ons binnewêreld vandag te beleef en te ervaar en sal veilig voel by U. Ek wil hê jy moet jou hand oopmaak en jou palm na bo wys en saam met my sê, Here, ek vertrou U. Soos wat hierdie skrif sê, het gaan goed met die mens wat sy vertroue in die Here plaas. Kom ons sê dit nog 'n keer saam, met ons hand wat wys na bo. Here, ek gee oor. Ek vertrou U. Here, ek vertrou U. Sê dit vir die Here. Op hierdie oomblik is daar 'n groot glimlag op die Here se gesig, want hy hou daarvan as ons ons vertroue in hom plaas, op hom plaas. Maar daar's dalk 'n paar verrassings wat vandag na ons kant toe gaan kom en onbeplande uitdagings, ja, of dalk was dit so vandag gewees. Maar Here, ons gee dit vir U. Here, ek vertrou U. Nou wil ek hê jy moet jou hand draai en in die middel van jou bors plaas. Nou wys dit na jouself en dit wys na myself en nou sê ons, Here, ek is veilig by U. Glo jy dit? Sê dit saam met my, Here, ek is veilig by U. Is die waarheid vandag. Die Here is seker, die Here is 'n plek van veiligheid, die Here is waar en hy is naby. Miskien is jy ook soos ek en dan breek daar 'n nuwe dag aan en skielik voel ek nie meer veilig nie, skielik voel ek onseker, skielik voel ek of ek nie geloof het nie. En ek begin te wonder, my gedagtes begin te dwaal, Here, waar is U? Is U waar? Is U seker? Is hierdie skrif regtig van toepassing op my lewe? So hou jou hand nog steeds so op jou bors en dan herinner ons onsself dat ons veilig is by die Here. Here, U het ons nog altyd deurgedra. Ek is veilig by U. Bely dit saam met my, want dit is die waarheid. Here, ek is veilig by U. Hier is die waarheid, die profeet het dit gesê, het gaan goed met my, want ek plaas my vertroue in die Here. Here, ek vertrou U. Het gaan goed met die mense wie hulle vertroue in die Here stel. Maak nie saak wat jou omstandighede sê en jou situasie sê dalk het lyk nie of het goed gaan met jou nie, maar hoor weer hierdie skrif, het gaan goed met die persoon wie sy vertroue in die Here stel. Jy plaas vandag jou vertroue in die Here. Terwyl ons hierdie gebed afsluit, is daar 'n persoon wat by jou opkom, 'n kollega, miskien 'n kliënt of pasiënt of iemand met wie jy te doen kry by die werk. Jy ken dalk nie eers hulle naam nie, maar jy het vinnig gesels en hierdie persoon kom by jou op. Jy weet hulle gaan deur 'n moeilike tyd van rou en verlies. Miskien oor iets spesifieks. Ek wil jou 'n geleentheid gee om nou vir hulle te bid, dat hulle sal gevul word ook. Met die wete dat die Here is naby, dat die Here is seker, dat die Here is waar vir hulle ook. Strale van hoop en lig wat skyn in hulle lewens en gevoel waar die Here vandag hulle toefou met sy sekerheid. Wanneer hulle ook hulle vertroue plaas in die Here, kan dit ook goed gaan met hulle van binne af buite toe. Gee nou vir jou 'n paar sekondes. Kom ons bid vir hierdie persoon. Here, dankie Here dat U duisende jare deur Jeremia hierdie sinnetjie vir ons gee, hierdie verklaring gee wat so kragtig is, Here, dat dit met ons goed gaan want ons vertroue is in U, dat U 'n veilige plek is vir ons. Dankie Here vir hierdie oomblikke saam is kosbaar in Jesus naam. Amen.